'n tornado op pad, ek sien aan die diere omsien. Ooh. Doortjie! Doortjie! Kom aan, Toto, ons moet gou maak. Ooh, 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 ooh. Ja! O nee. Toto! Toto, asseblief tog nie. Ek moes dit nooit. Oh. Toto, ons staan stil. Huh? Waar is ons? Jippie! Jippie, boys! Ja! Welkom towenares en dankie dat jy ons vyand die heks van die ooste verslaan het. Jy het gemaak dat die mense van Moenskinland vry is. Towenares verslaan, maar ek sal niemand ooit seermaak nie. Dit is miskien so, maar jou huis het op hierdie heks beland. Watter heks? O, ek het dit nie bedoel nie. Maar wag, daar's mos nie hekse in Kansas nie. Wat se plek is dit julle? Ek het nog nooit van Kansas gehoor nie. Dit is miskien so, maar hier is, of liewer hier was, 4 hekse, 2 goeies en 2 slegtes. Ek is die goeie heks van die noorde. Eina, so dit is tog nie 'n droom nie. Los my magtig. Goeie heks, ek en my hondjie het verdwaal. Ons was in 'n verskriklike storm. Ons wil net weer by die huis kom. Sjoe, by die huis kom is 'n bietjie moeilik, ongelukkig net te moeilik vir my. Maar ek is seker die towenaar van Oz kan julle daarmee help. En waar presies is die towenaar? Luister mooi. Volg hierdie pad na die Smaragdstad toe. Dis reg in die middel van ons land. En dis waar jy die towenaar sal kry. Maar voor jy gaan, so ja. Nou dra jy my merk om jou teen gevaar te beskerm. O, my aarde, ek kan jou verseker, dis 'n baie goeie teken. Hierdie skoene sal jou reis terug huis toe makliker maak. Baie dankie. Totsiens. Onthou, julle moet die hele tyd op die pad bly. Goed, ons sal. Weereens dankie en totsiens. Hoe smal die pad of hoe moeilik die reis ook al mag wees. Totsiens, totsiens. Hallo meneer Voelverskrikker. Dag sê en noem my maar Lappies. Hæ? Hæ? Woef! Jy kan praat. My goeieste voelverskrikkers kan mos nie praat nie. Gewoonlik nie, maar ek het mos 'n mond. Of ek dink ek het een, maar dink ek? Nee, ek kan nie dink nie. Ek het nie 'n brein in my kop nie, net strooi, dis al. Ek gaan na die Smaragdstad toe. Dalk kan die towenaar daar my help om by die huis te kom. Wil jy saamkom? Miskien kan hy jou help om 'n brein te kry. O ja, dit klink wonderlik. Reg, kom ons waai. Maar jy loop dan in die lug. O, gits, geen wonder ek kon nêrens kom nie. Sien jy wat se dom dinge vang ek aan sonder 'n brein? Ag, help my asseblief van die paal af. Ek is baie lig. Oeps. Ai, Toto. Ek is jammer het hy jou seer gemaak. Wel, ek het niks gevoel nie. Ek is nou reg om daardie kluisenaar te gaan ontmoet. Hy's 'n towenaar, nie 'n kluisenaar nie. Ai, ek moet 'n brein kry en gou ook. Het ek vir vir jou gesê ek kan voëls namaak. Hulle het heeldag rondgevlieg en om my geskreeu. Dit was so irriterend. Sê my, hoe oud is jy, Doortjie? Ek is 12 en wat van jou? Ek is vandag presies 2. Ek is jong. Is jy 2 jaar oud? Maggies nee, ek is 2 dae oud. Ek is eergister gemaak. O, goeieste. O, dit gaan nou-nou begin reën. Ons moet gaan skuilings soek. Goeie idee. Ons wil nie sopnat raak nie. Hallo, is enigiemand tuis? Ek wonder wie hier bly. Dis 'n geluk dat ek nooit nodig het om te eet nie. Ons sal hier wag tot die storm verby is. Ek is seker die eienaar sal nou-nou terug wees. Dit het van deur af gekom. Daar oorkant. Is dit jy wat die geluid gemaak het? Ek was besig om die boom af te kap toe dit begin reën en toe steek ek vas. O, nou wat kan ons doen om jou lid los te kry? Hm? As dit nie te veel moeite is nie, sal jy asseblief 'n oliekan in my huisie gaan haal? Jy het my lewe gered. Dit was nooit nodig om oor roes te bekommer toe ek 'n mens was nie. Wat? Was jy eers 'n mens? O, ja, dit was voor die nare heks van die noorde my getoor het en my hierdie bliklyf gegee het. Dit sou nie so erg gewees het nie, maar toe sy dit gedoen het, het sy ook my hart weggevat. En sonder 'n hart kan ek niemand lief kry nie. Ag, toe maar. Ons is op pad na die Smaragdstad toe. Die towenaar van Oz gaan my help om my pad terug te kry Kansas toe. En ek gaan hom vra vir 'n brein. So as die towenaar dit kan doen, is ek seker hy kan ook vir jou 'n hart gee. Nou ja, toe. Waarvoor wag ons nog? Kom ons gaan ontmoet die towenaar. Ag nee, wat gaan ons nou doen? Staan terug en kyk hoe maak ek tandestokkies van hierdie boom. Dit het naby geklink. Dit was nie 'n voël nie, dis verseker. Ek ken al die voëls en dit was definitief nie 'n voël daai nie. Toe maar, dis als reg. Ek het my byl. Die voëlverskrikker is van strooi gemaak, so hy kan nie seer kry nie. En jy het die goeie hekse soenmerk op jou voorkop, Doortjie. Ek weet, maar wat van Toto? Hy het geen beskerming nie. Hy het ons mos. Ons sal hom beskerm. Hou jou pote tuis. Wat dink jy nogal gaan jy doen? Ons opeet. Wel, jy kan daardie idee uit jou boskop kry. Jy's seker 'n boelie wat dink jy kan elke ou dingetjie wat in jou pad kom bang maak. Jy is doodreg. Ek is 'n groot boelie. Ek is so jammer. Ek het nie genoeg moed om enigiets te jag wat meer as die helfte so groot soos ek is. Wat? As jy moed nodig het, sal jy dalk saam met ons wil gaan. Saam met julle gaan, waar jy nogal? Om met die towenaar van Oz in die Smaragdstad te gaan praat. Ek weet jy, as daar iemand is wat jou moed kan gee, is dit hy. Dis te wonderlik vir woorde. Net 3 dae gelede was ek nog 'n hoop strooi en nou het ek al klaar 3 nuwe maats. Ag, ekskuus tog, ek bedoel natuurlik 4. O, dit is die Kalidas. Hardloop julle. Wat so goed is Kalidas? Hulle het diergesigte en hulle lywe lyk soos beere sinne en hulle is nie bang vir mense of diere nie. Nie eers die koning van die diereryk nie. Dis nou ek. Ek sal vir ons 'n brug kap. Daar is nie genoeg tyd nie, gou julle. Klim almal op my rug. Ek sal probeer om oor te spring met ons almal. Ja toe, hup, perdjie. Ek is geen perdjie nie. Ek is Yay! Kom ons haal weer ons maat op. Ag nee, dis die Kalidas. Huh? Oppas! Maak gou. Kyk julle, daar is hy. Dis die Smaragdstad. Ek dink die towenaar bly daar. Wie waag dit om die magtige Oz te kom steur? Hallo. My naam is Bly stil. Nee, ek sal nie stil bly nie. Ek het verdwaal en ek wil weer by die huis kom. Die goeie heks van die noorde het gesê jy kan my help en daar's goed wat my vriende ook nodig het. Kom aan, julle is nou hier. Vra hom. U magtigheid, ek het 'n brein nodig. En ek het 'n hart nodig. Nou, vir my as u nie omgee nie, ek soek moed. Julle versoeke sal toegestaan word Wat is Ek is so bly. nadat julle aan my eis voldoen het. Raak ontslaaf van die nare heks van die weste. Dit is al. Maggies. Wel, hy was nogal gaaf, hoewel ek iemand verwag het wat baie langer is. Wat het hy bedoel met ontslaa raak? Daar's nie 'n paadjie nie. Hoe gaan ons die nare heks van die weste kry? Ek dink nie ons gaan nie sy gaan hors kry lank voor ons naby haar kom. Ja, dis reg. Julle is op die regte pad na my toe. Ek het 'n spul lekker verrassings wat op elkeen van julle wag. Wat gaan nou aan? Sjoe, waar het daai mannetjies vandaan gekom? Ag, hulle is Simjanne. Hulle is almal slawe van die nare heks van die weste. As daai Simeone nie weggehol het nie, het ek hulle 'n paar stywe Opstoppers gegee. Stywe opstoppers gegee. Ja, presies. Lekker stywe opstoppers en 'n paar bloedneuse net vir die grap. Simpel spul idiote. Julle kan niks reg doen nie. Wel, ek weet wie dinge reg kan doen. Duiwels van die duisternis, my reëls word gehoorsaam. Vlieg, my gevleuelde dienaars, en gaan maak daai spul van die gras af. Kyk, dis seker die heks se kasteel daai. Maar wat is daai goed wat so in die lug hang? My maggies, dis die heks se nare slawe, die vleiende ape. Hardloop Doortjie, red jouself! So, jou getroue blikman lê op die rotse en roes. Jou verskriklike voëlverskrikker se strooi is uitgepluk en rondgestrooi en jou lafaard van 'n leeu gaan sonder kos bly tot hy besluit het om mooi saam te werk en my slaaf te word. Nou, wat sal jy my gee in ruil daarvoor dat ek jou lewe spaar, my verlore ou lammetjie? Wat van daai baie mooi paar silwer skoentjies van jou? Hey, los nou dadelik hierdie sambreel, jou geniepsige klein bolletjie man. Nee, Toto, moenie my hondjie slaan nie. Nou, jy het te ver gegaan. Ek begin smelt. Maar ek het nie geweet nie. Jy wil my hond slaan. Ek het nie bedoel om jou seer te maak nie. Eerlikwaar nie. Dit help veel. Jy het dit nie bedoel nie. Al wat vir my gaan oorbly is 'n ou plassie en jy het dit nie bedoel nie. Ek hoop dit maak jou gelukkig. Jy het die nare heks oorwin en vry mense vir ons gemaak. Wat kan ons doen om jou te beloon? Ek wil my vriende terug hê. Die vleiende aap is nou almal jou dienaars. Jy mag net 3 dinge van ons vra. So dink mooi voor jy dit doen. Kan hulle ons na die towenaar toe vat? Ek kan vlieg. Ek het maar net 2 dae gelede geleer loop en hier vlieg ek al. O, baie, baie dankie. Dit was 'n plesier vir ons om hierdie keer 'n goeie daad te doen, Doortjie. Onthou, jy kan nog net 2 dinge van ons vra. Ons het gedoen wat die towenaar gevra het. Kom ons hoop net hy hou sy belofte. Die nare heks is weg. As bewys het ek haar hoedjie. Dis jou beurt om ons te gee wat ons jou gevra het. Gee dadelik pad. Ek weier om aan dom skepsels se versoeke te voldoen. Ag, kom aan, Doortjie, kom ons maak liewer spore voor hy regtig woedend raak. Ons sal nie pad gee nie. Jy's geen towenaar as jy nie jou belofte kan hou nie. Jy is heeltemal reg, Doortjie. Ek is nie 'n towenaar nie. Huh? Ag nee, die towenaar is 'n bedrieër. Ja, jou strooimannetjie is heeltemal reg, Doortjie. Ek is jammer ek het julle gekil. Is jy 'n gewone mens soos ek? O, maar natuurlik. Ek het lank gelede hiernatoe gekom van Nebraska af. Mense het gedink ek is 'n towenaar omdat ek in 'n groot ballon geland het. Hulle het die stad vir my gebou en ek het gebly en gemaak of ek toorkragte het. Ek sien, maar hoekom het jy nie lankal weggegaan nie? O nee, ek was te bang vir die 2 nare hekse. Hulle het toorkragte, of liewer, hulle het gehad. Volg my asseblief. Huh? Nou dat julle van die 2 nare hekse ontslaag geraak het, is ek nie meer bang om weg te gaan nie. Doortjie, met hierdie ballon kan ek en jy sommer dwars oor die land vlieg, terug Kansas toe. Klim net aan boord. Maar wat van my maats? Jy het nie vir hulle gegee wat hulle gevra het nie. Wel, ek het mos vir jou gesê ek is nie regtig 'n towenaar nie. Buitendien, hulle het alreeds gekry waarvoor hulle gevra het. Nou goed, Doortjie. Ek sal my bes doen, maar dis al wat ek kan doen. Oh, dit klink goed. Oh. Dis vir jou, voelverskrikker. Dit sal jou help om duidelik te sien en om helder te dink. Wel, hoe lyk ek? En moenie doekies omdraai nie. Jy lyk baie belangrik. En wanneer jy mooi nadink oor 'n probleem, stoot jy die bril net 'n bietjie hoër teen jou neus op. Hoi, waarheen is hulle? So ja, dis beter. My liewe blikhoutkapper, jy was lief genoeg vir Doortjie om haar te help om die Smaragdstad te vind. Dit sal jou daaraan herinner dat jy 'n goeie hart in jou binneste het. En vir die moed wat dit jou geverg het om die groep op 'n gevaarlike reis te lei, bekroon ek jou hiermee nogmaals koning van al die diere in die diereryk. Hoe laat jy my nou bloos? Sjoe. En nou Doortjie, sal ek baie graag wil doen wat jy my gevra het. Nee, Toto, kom terug. Dis als reg. Maak gou Doortjie voor dit te laat is. Ek kan nie die ding weer afbring grond toe nie. Ek kan nie my hond hier los nie. Dan lê jou enigste hoop by Linda, die goeie heks van die suide. Totsiens. Vaarwel. Dankie vir alles. Totsiens. Alles van die beste, Doortjie. Ek is jammer ek kon nie meer vir jou doen nie. Nou sal ek nooit by die huis kom nie. Ek sal tant Emma en oom Henny nooit weer sien nie. Hoorie, wat van die vleiende ape? Ja, dis 'n baie slim voorstel. Ja, hulle kan my mos huis toe vlieg. Hierdie land word van alle kante omring deur 'n groot woestyn en nie eens ons kan hom oorsteek nie. Ek is baie jammer, maar jy het nou jou tweede versoek gemors. Maar julle kan met ons na Linda se kasteel toe vlieg, is ek reg? Ja, ons kan dit wel doen. Dis twee na mekaar, sulke briljante voorstelle. Baie dankie. Ek het gesien, ek het gedink, ek het opgelos. Kinderspeletjies. Wel, dis nou my laaste versoek. Ek hoop net dit werk. Jy kan by ons bly as Linda jou nie kan help nie. Ons is lief vir jou. O, ja, ons is gek oor jou. En jy hoef nie bang te wees nie. Ons sal jou beskerm. Hallo Doortjie, jy wil graag huis toe gaan. Is ek reg? O, meer as enigiets in die wêreld. Die mag om te gaan net waarheen jy wil, lê in jou silwer skoentjies. Jy het nog heeltyd die mag gehad. O? Hæ? Jy bedoel ek kon huis toe gegaan het van die dag wat ek hier aangekom het. Ja, maar dan sou jy nie jou nuwe drie maatjies ontmoet het nie en sonder jou sou hulle mos nooit hulle wonderlike gawes gevind het nie. Jy's reg. En ek sou dit nie vir die wêreld verruil het nie. Toto, ons is nou reg om huis toe te gaan. Maak net jou oë styf toe en dan klik jy net jou hakke 3 keer teen mekaar. Totsiens. Ai, ek gaan Doortjie verskriklik mis. Ons al drie gaan. Ja, nee, dis verseker, maar nou is sy darm weer by die huis waar sy hoort, is ek reg? Kyk Toto, alles lyk so anders. Tant Emma, oom Henny. Doortjie! Tant Emma, oom Henny. Oom Emma. Bly om jou te sien, kan Dis wonderlik om julle te sien. Totsiens, Doortjie.